na die disciples terugkeer van die Olijfberg, pas na die hemelvaart van Jesus, was hulle oorstelp van triomfantelijke vreugde. Hulle meester en vriend het opgevaar en een hemelse positie beklee wat getuig dat die wereld en die dood oorwin is. Hy het hulle uitgenooi om dier hom na God te gaan met die vaste versekering dat God hulle gebede gunstig sal beantwoord. Johannes 14 vers 13 en 14. Al moest die disciples steeds voortgaan in hierdie wereld en die aanslaaf verduur van die bose, was hulle hoop sterk en standvastig. Hulle het geweet dat Jesus opgevaar het om vir hulle een plek te bereik, Johannes 14 vers 1 tot 3, en dat Jesus die leidsman is van hulle verlossing, dier sy bloed is die weg bereik naar die hemelse vaderland. Die hemelvaart van Jesus is een hoofaspek van die theologie van Hebreërs. Dit dui die begin van Jesus' heerskappij en die begin van sy hoogpriesterlijke bediening vir ons onthalwe. Eindelijk, en meer belangrijk nog, is Jesus' hemelvaart een aanduiding van die oomblik toe die nieuwe verbond, wat die middel is waardoor ons vrymoedig deur geloof tot God kan gaan, ingehuldig is. Nou is het ons voorrecht om met geloofsvertrouwen door Jesus en die meriete van sy gerechtigheid na God te gaan. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 5 Maart. Hi, goeiemorgen, weer eens baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal by in hierdie laaste dag, die boodskap van Hebreërs, en ons is by 'n nuwe les, les 10. En hierdie weekse les is Jesus berei die weg deur die voorhangsel. Jesus berei die weg deur die voorhangsel. En vandag, Sondag 27 Februarie, is Jesus voor die Vader. Hierdie week se gee teksvers vind ons in Hebreërs 9 vers 24. Die Nuwe Lewende Vertaling lees ons soos volg. Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom wat deur die mense gemaak is en net 'n namaaksel van die ware is nie. Nee, hy het in die hemel self ingegaan om nou ter wille van ons voor God te verskyn. Hebreërs 9 vers 24. Ek lees weer. Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom wat deur mense gemaak is en net 'n namaaksel van die ware is nie. Nee, hy het in die hemel self ingegaan om nou ter wille van ons voor God te verskyn. Hebreërs 9 vers 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir 'n naweek hier waar u ons weer eens geseën het, 'n nagrus, 'n nuwe week, 'n nuwe dag. Soveel seëninge, Here, wat u elke dag op ons uitstort, en ons wil u loof en prys en al die eer vir u gee. Heer, baie dankie vir die nuwe lesie. Vir hierdie week mag u ons asseblief daarin seën en ons help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. In Jesus se naam. Amen. Ek wil u net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Weer eens goeiemorgen en baie baie welkom by ons nuwe weekse les. Les 10, Jesus berei die weg deur die voorhangsel. En natuurlik vandag, Sondag 27 Februarie, Jesus voor die Vader. Nou die lesie vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 9 vers 24. Nou Hebreërs 9 vers 24 is juis ons geheue teks. En ek gaan hom vir u lees uit die ou vertaling uit. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Die vraag is, wat was die doel van Jesus hemelvaart volgens hierdie gedeelte? Ek gaan hom weer lees. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self, om nou vir ons, voor die aangesig van God, vir ons te verskyn. Goed, kom ons kyk gou na 'n spesifieke bepaalde instruksies wat God gegee het aan die Israeliete,
wat ons vind in Exodus 23 vers 14 tot 17. En het lees soos volg, sê, driemaal in die jaar moet jy vir my 'n fees hou. Die fees van die ongesierde brode moet jy hou. 7 dae lank moet jy ongesierde brode eet, soos ek jou beveel het, op die bepaalde tyd in die maand Abib. Want daarin het jy uit Egypte uitgetrek, maar hulle mag nie met leë hande voor my aangesig verskyn nie. Verder, die fees van die oes, van die eerstelinge van jou werk, van wat jy op die land saai, en ook die fees van die insameling aan die einde van die jaar, as jy jou werk in die land insamel. Driemaal in die jaar moet jy al jou manspersone voor die aangesig van die Here laat verskyn. Nou hierdie drie kere was die Pasga gewees, die fees van die oes en die hittefees, wat hierdie manspersone van die volk na Jerusalem toe moes gegaan het en daar voor God gaan verskyn het. Nou die Pasga was die herdenking van Israëlse bevrijding uit Egypte en die fees van die oes was die herdenking van die graanoes teen die tyd van die Nieuwe Testament was het ook gevier en vereenselwig met die gee van die wet by Sinaï. En hittefees was herdenking van Godse sorg gedurende die 40 jaar as se swerwelinge in die woestyn. So Hebreërs 9 vers 24 beskryf Jesus se ingaan in die teenswoordigheid van die Vader. Soos vir daardie manne na die teenswoordigheid van God moes verskyn het 3 keer in die jaar. Beskryf Jesus se ingaan in die teenswoordigheid van die Vader. Ekskuus. Hy het in die hemelse heiligdom ingegaan, die ware een, om ter wille van ons te verskyn voor God, om deur sy offer die sonde weg te neem, sy eie bloed. So, Jesus het hierdie pelgrimsfeeste, onthou al hierdie seremoniële wette, het alles gewys op Jesus, en Jesus het dit, die lesie sê, met verstommende akkuraatheid vervul. Soos byvoorbeeld, Pasga, Jesus is op het gesterf gedurende die voorbereiding op die dag van die voorbereiding vir die Pasga. En op die 9de uur, die oomblik toe die paaslam geslag moet word, het Jesus gesterf op die kruis. En dan het Jesus op die 3de dag uit die graf uit opgestaan en hy het opgevaar op die 3de dag, die dag wat Jesus opgestaan het. En daar het hy sy offer aan die Vader gaan toon. Dieselfde tyd toe die beweegoffer van die graan, die eerste vrugte, voor God gebring was deur die priester. En toe, 40 dae later, het Jesus gaan sit aan die regterhand van God. Dit was met die hittefees gewees. En ons weet 10 dae daarna, het Jesus, is Jesus op sy troon en gesalf deur die Heilige Gees, en toe is die disciples ook gesalf met die, of gedoop met die Heilige Gees. Ons lees baie daarvan ook in die gees van profesie. As ek kyk of ek in die beskrywing vir julle aanhalings kan sit, of skakels waar julle daarvan kan lees. So die doel van die pelgrimstogte in antieke Israel was, sodat hulle voor die aangesig van God kon verskyn. En hierdie Hebreeuwse uitdrukking, ek soek die aangesig oor Here, was juist dit om voor die aangesig van die Here te verskyn, maar om God vir hulp te vra. In Hebreërs maak dit dus sin ten opsigte van Jesus se hemelvaart. Jesus het opgevaar om voor God te verskyn met die volmaakte offer. Jesus het opgevaar na die hemel as ons voorloper in die teenwoordigheid van God. Hy het die belofte vervul vir die gelowiges wat in hulle pelgrimsreis verlang het om die belofte te verkry, maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse, want hy het die stad verwag, wat fundamente het waarvan God die bouwmeester en oprichter is. So Jesus het vir ons ingegaan voor die teenwoordigheid van God, as ons voorloper, as ons verteenwoordiger, en dit is daarie waarna ons verlang, nie die aardse hemel, tuiste nie, maar die hemelse tuiste. En ons kan dit lees in Hebreërs 11 vers 10, en vers 13 tot 16. Dan kom ons by die vraag vir die dag. Weereens, waarom behoor dit wat Christus vir ons gedoen het, nie slegs aan die kruis nie, maar ook met sy hoë priesterlike bediening, nou in die hemel, ons die versekering van ons saligheid te bied? Ek gaan dit weer lees.
Waarom behoort dit wat Christus voor ons gedoen het, nie slechts aan die kruis nie, maar ook met sy hoër priesterlijke bediening nou in die hemel, ons die versekering van ons zaligheid bied? En die antwoord is vir my baie mooi gestel in die boek Hebreërs self. En hier is ook die gedeelte waarmee ek vandag wil afsluit. En dit is Hebreërs hoofstuk 2 vers 14 tot 18. En luister hoe baie mooi word die so opgesom. Hebreërs 2 vers 14 tot 18. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelachtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelachtig geword. Sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duivel. En allemaal kon bevry wat hulle hele leven lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpen was. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelijk word, sodat hy 'n barmhartige en getrouwe hoë priester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help, wat versoek word. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Maandag 28 februari, God se uitnodiging. Hulle vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 12 vers 18 tot 21 en dan vra hulle wat het Israel ervaar by die berg Sinaï. Kom ons kyk. Want julle het nie gekom, dis nou Hebreërs 12 van vers 18, want julle het nie gekom by 'n tastbare berg nie, en 'n brandende vuur en 'n donkerheid en 'n duisternis en 'n storm en basyn geklank en die geluid van woorde waarby daar die hoorders gesmeek het dat hulle geen woord meer sou toegevoeg word nie. Want hulle kon die gebod nie verdra nie. Selfs as 'n dier die berg aanraak, moes dit gestenig word of met 'n pijl geskiet word. En Moses, so vreeslik was die gesig, het gesê, ek is verskrik en ek sidder. Nou goed, God het begeer om met Israel 'n persoonlike intieme verhouding te hê. Hy sê in Exodus 19 vers 3 en 4, hoe hy hulle op arendsvlerke gedra het na hom toe, toe hy hulle verlos het uit Egypte uit. Nou deur Moses het God vir hulle instructies gegee, dat die volk hulle self moes voorberei vir 'n speciale ontmoeting saam met God. En hierdie was baie belangrik geweest, want sonder hierdie voorbereiding sou die persoon gesterf het. En hierdie voorbereiding moes hulle vir 2 dae gedoen het, en op die 3de dag sou God dan hierdie ontmoeting met hulle hê, aan hulle verskyn by berg Sinaï. En dan, hulle kon nie op die berg klim nie, hulle kon nie op die berg raak nie, tot iets spesifieks gaan gebeur. Ons lees het in Exodus 19 vers 13, dit sê, geen hand mag hom aanraak nie, maar hy moet sekerlik gestenig of sekerlik met 'n pijl geskiet word, of dit 'n dier of 'n mens is, hy mag nie lewe nie. As die rangs hoor hom lang geluide blaas, mag hulle op die berg klim. So, hoekom mag hulle toe op die berg geklim het? Jy sien, God wou hê dat hulle die ondervinding van Moses en die leiers en die oudstes moes smaak. Wat 'n ondervinding is dit? Wel, ons lees daarvan in Exodus, hoofstuk 24 van vers 9 tot by vers 11. En ons lees, daarop het Moses opgeklim met Aaron, Nabat, Abihu en 70 van die oudstes van Israel. En hulle het die God van Israel gesien en onder sy voete soos 'n vloerwerk van saffierstene en so helder soos die hemel self. Maar hy het sy hand nie na die uitgesoektes van die kinders van Israel uitgesteek nie, en hulle het God aanskou, daarop het hulle geëet en gedrink. Nou hierdie ervaring was God se begeerte gewees met die volk, dat hulle ook op die berg sou klim en hierdie ontmoeting met God sou gehad het, maar toe die oomblik gekom het, het hulle nie geloof gehad nie. Moses het jare later verduidelik in Deuteronomium, precies te wees 40 jaar later, Deuteronomium 5 vers 5, sê Moses, julle was bevrees vir die vuur en het nie op die berg geklim nie. En dan verduidelik hy verder,
van 'n vers 500 tot 700, hoe hulle vir hom gesê het, nee, gaan jy maar eerder op in ons plek, ons kan nie, ons wil nie gaan nie. Hierdie vertoning van God se heiligheid op die berg Sinaï, was om die volk te leer om God te vrees en te respekteer. Ons lees in Deuteronomium 4 vers 10, die dag dat jy voor die aangesig van die Here jou God by Horeb gestaan het, toe die Here aan my gesê het, vergader die volk vir my, en ek sal hulle my woorde laat hoor, dat hulle kan leer om my te vrees, al die dae wat hulle op die aarde lewe, en dit aan hulle kinders kan leer. Nou hierdie vrees, waarvan hier gepraat word, is nie 'n vrees soos in om bang te wees, om te wil wegkruip nie, dit wat hulle gedoen het nie. Ons lees van daardie vrees in Psalm 111 vers 10, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. Almal wat het beoefen, het 'n goeie verstand, sy lof bestaan tot in ewigheid. Die lesie sê vir ons verder hierso, dat God ook aan hulle getoon het, dat hy barmhartig was en genadig was, want ons het ook gesien, as jy daai gedeelte gaan lees, dat daar vir hulle gesê is, dat God tot die mense praat. Hulle het God gesien, en hierdie gedeelte, Deuteronomium 5:24, dat hulle God gesien het, en God by die mens gespreek het, en hulle nog steeds gelewe het. Hulle het saam met God geëet. So God wys ook, dat hy genadig is. Exodus 34 vers 4 tot 8, ek gaan net 6 en 7 lees, en toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Want die ongeregtigheid van die vaders besoek aan die kindskinders en aan die derde en aan die vierde geslag. So God het ook aan hulle getoon dat hy barmhartig is in die verhouding met hulle wil hê. In Hebreërs toon die beskrywing van die gebeure by Sinaï hoofsaaklik dat Moses die volk herinner het aan hulle ongeloof en hulle afvalligheid met die aanbidding van die goue kalf en dat hy bang was vir God se toorn en die grimmigheid waarmee die Here hulle wou verdelg weens hulle sonde. Ons lees daarvan in Deuteronomium 9 vers 19. Die volk se reaksie was teen God se plan vir hulle. Dit was die gevolg van hulle ongeloof. Nou word die vraag gevra aan die einde van die dag. Waarom behoort ons as gevolg van wat Jesus vir ons gedoen het, nie bang te wees om nader te beweeg na 'n heilige God nie? Wat behels die vereistes egter vir ons om in staat te wees om nader aan God te beweeg? Terwyl u hieroor dink, wil ek graag net u weer herinner. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Kom, ek lees weer die vraag. Waarom behoort ons as gevolg van wat Jesus vir ons gedoen het, nie bang te wees om nader te beweeg na 'n heilige God nie? Wat behels die vereistes egter vir ons om in staat te wees om nader aan God te beweeg? Nou, ons het gesien, hulle volk was, die volk se probleem was, ongeloof, reg? Ons lees ook dit net so in Hebreërs 4, vers 2, want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. So wat was hulle probleem gewees? Ongeloof. Hulle het nie geloof gehad nie. Wat behels die vereistes egter vir ons om in staat te wees om daar nader aan God te beweeg? Ons moet geloof hê. Geloof in wat? En dis nou waar die eerste vraag. Waarom behoort ons as gevolg van wat Jesus vir ons gedoen het nie bang te wees om nader te beweeg na 'n heilige God nie? Nou, ons moet nou onthou, daar is nie nou 'n hoë priester wat vir ons intree hier op aarde nie. Ons het nie nou nodig om 'n lammetjie te slag nie. Wat ons nou doen is ons sondig is, ons gaan op ons knie en ons vra God vir vergifnis en ons vra God om ons te help om te oorwin. Wanneer ons dit doen, is dit die seën van God
die een wat die naaste aan die hart van God is, wat voor God sê, en sê, my Vader, vergewe asseblief. Want nou Jesus het hy sonde op homself geneem, hy was beskou as skuldig. En dan sê hy, maar ek het die prys betaal vir hierdie sonde. En gaan die Vader vir sy seun nee sê? Nee. So dis nie dat jy arrogant is en dink jy is oulik, jy kan na die troon van God toe gaan nie, in vrymoedigheid nie, maar juist omdat jy nederig is en besef dat het is slegs moontlik deur dit wat Jesus vir ons gedoen het en ook nou steeds vir ons doen voor die troon van God. So wat behels die vereistes? Geloof. Ons moet dit glo. Ons moet glo dat het is in Christus wat ons voor die troon van God kan verskyn. Ons moet glo dat wanneer ek sê, Here vergewe asbief, dat hy vergewe, want het is sy seun wat voor hom staan en hy sal nooit vir sy seun nee sê nie. Daar is hierdie verhaal in Markus van 'n pa se seun. Hy gaan na die disippels toe, sy seun kry word hierdie duiwels aangeval. Hy's duiwel besete en kort dan laat hy om die grond rondrol, probeer om in die water laat gooi die duiwels wat in hom is, om in die vuur gooi om hom dood te maak. Maar die disippels kon niks doen nie. Hulle het probeer, maar die duiwels het nog steeds in hom gebly. En hy kom na Jesus toe met 'n gebroken hart en hy vra die Here asseblief, Here help, genees my seun. En wanneer het by geloof kom, skiet ons baie keer kort, maar wanneer ons tekort skiet, kan ons bid. En onthou, wat Jesus die Vader vra, as ons in sy naam vra, in geloof, dan sal die Vader dit doen. Ek wil afsluit met hierdie laaste gedeeltekie van hierdie verhaal wat opgeteken is in Markus. En ons kry dit in Markus 9 vers 20 tot 24 en dit gee my altyd hoop. Markus 9 vers 20 tot 24. Excuse. En hulle bring hom na Jesus toe. En toe hy Jesus sien, laat die gees hom dadelik stuiptrekkings kry. En hy val op die grond neer en rol rond met skuim in sy mond. Daarop vra hy sy Vader, hoe lank is het al dat het hom oorgekom het? En hy sê, van sy kunst daar af, en dikwels het hy hom selfs in die vuur en in die water gegooi om hom dood te maak. Maar as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons. En Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir een wat glo. En dadelijk roep die vader van die kind met trane uit en sê, ek glo Here, kom my ongeloof te hulp. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Dinsdag vir 1 maart, waarom 'n voorhangsel? Waarom 'n voorhangsel? Nou, hulle vra ons bekyk na Levitikus 16 vers 1 en 2 en Levitikus 10 vers 1 tot 3 en vra waaroor gaan die waarskuwing in hierdie gedeeltes. So, onthou nou met die gedagte van waar die opskrif is, waarom 'n voorhangsel? Kom ons kyk gou na Levitikus 16 vers 1 en 2. En dit sê en die Here het met Moses gespreek na die dood van die twee seuns van Aaron wat gesterf het toe hulle voor die aangesig van die Here nader gekom het. En die Here het aan Moses gesê, spreek met jou broer Aaron, dat hy nie ter eniger tyd moet ingaan in die heiligdom nie, binnekant die voorhangsel, voor die versoendeksel, wat op die ark is, sodat hy nie sterwe nie, want ek verskyn in die wolk op die versoendeksel. So duidelik was die waarskuwing gewees, dat hulle nie in die allerheiligste moet ingaan, sommer net enige tyd nie, want hulle sou sterf. En dan lees ons ook van daai gebeurtenis van sy twee seuns in Levitikus 10 vers 1 tot 3. Gaan lees dit gerus. Nou, die voorhangsel sy een doel was gewees vir die beskerming vir die priester. Met die aanbidding van die goue kalf het God besluit, en God was kwaad gewees, en hy sê vir Moses, ek gaan nie saam met julle optrek na die beloofde land toe nie, ek gaan hulle verdelg, want hulle is 'n moedswillige volk, so lees daarvan Exodus 33 vers
vers 3. Daarom het Moses dan die tent van ontmoeting ver buiten die kamp eers opgeslaan. En dan toe het Moses vir die volk ingetree, Exodus 33 vers 12 tot 20, en God het toe toegestem en het gesê, is reg, ek sal saam met julle gaan en in julle midde bly. Maar hy het 'n sekere maatreëls daar gestel. En dit was om die volk te beskerm, want hierdie was 'n hardnekkige, moedswillige volk, sodat hy in hulle midde kan woon. Nou Israel hierdie tabernakel volgens streng voorskrifte opgeslaan, en God het hierdie voorskrifte aan hulle gegee. Ek wil graag net vinnig vir julle hierdie ook deel, dat ons net 'n prentjie het ook waar ons kan kyk. En God het vir hulle gesê, hulle moet hierdie tabernakel bou, en rondom die tabernakel moes daar hierdie grens wees, hierdie beskutting wees, reg rondom, en dan kon die priester en die volk kon nie sommer alles sien wat hier binnen gebeur van buiten af nie, hulle kon ook nie van die kant af inkom nie, daar was ons net een ingang gewees in die heiligdom in. Net een ingang, en hierdie was een voorhangsel gewees, wat hy drie kleren uit bestaan het, blauw, rooi en pers. En dan was daar een tweede plek gewees, dit was hierdie eerste gedeelte was die voorportaal, dan was daar een gebouwkie gewees met twee vertrekke, en voor hierdie eerste vertrek was daar ook hierdie voorhangsel gewees, ook uit die selfde drie kleren. En dan was dit die heilige vertrek gewees, en dan was daar een gordy waar die heilige vertrek met die allerheiligste vertrek geskei het. En ons sien dat in hierdie gedeelte, achter die tweede gordyn was die verbondsark van God, wat ons nou gelees het, wat God sê, was sy teenwoordigheid daar so sy teenwoordigheid is, en dat die priester nie enigheid daar mag ingaan nie, as hy dit gaan aanskou, sal hy sterf. So hierdie gordyn was ook hier gewees om die priester te beskerm, en hierdie gordyn was hier gewees om die volk te beskerm, en ook reg rondom. En wat interessant is, wat ons vind in Johannes 14 vers 6, wat Jesus sê, Jesus antwoord om, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Gaan weer lees, ek is die weg, sê Jesus, en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Nou wat interessant is, ek het iewers gehoor, dat hierdie eerste ingang, hierdie deur, dit was drie deure, was genoem gewees die deur van die weg. En daar is net een weg van verlossing. En hierdie was genoem gewees die deur van die waarheid. En dat alles wat hier gebeur, dis die waarheid. Die hoëpriester wat vir ons intree. En dan was daai tweede gordyn gewees, genoem gewees daai deur, was die deur van die waarheid, die enigste waarheid. En Jesus sê, ek is die weg, die lewe as kies. Daai derde ene was die deur van die lewe. So Jesus sê, ek is die weg van die waarheid, ek is die weg, die eerste gordyn as kies, en ek is die waarheid, en ek is die lewe. So met ander woorde, wat ons dan hier so sien, wat ons dan hier so sien, is dat, as ons hoëpriester, is Jesus ons voorhangsel. Deur sy vlees, het God sy tent in ons midde opgeslaan, en dit vir ons moontlik gemaak, om sy heerlikheid te sien en te oordink. Hy het moontlik gemaak, vir 'n heilige God, om in die midde, van 'n onvolmaakte volk te woon. So dit was Godse begeerte gewees om onder ons te woon. En Godse begeerte om onder ons te woon was so groot gewees dat sou hy onder ons gewoon het, sou hy onder die mens gewoon het, in sy heerlikheid sou die mens gesterf het. En daarom het hy al hierdie hele systeme plek gestel
met al hierdie voorportale, met al hierdie skansings, met al hierdie grense. En selfs buite kan die tabernakel was daar grens geweest, want die leviete moes rondom die tabernakel woon. Dis waar hulle tente moes opslaan. Ons lees hierso in Numeri 1 vers 53. Maar die leviete moet hulle tente rondom die tabernakel met die getuienis opslaan, sodat my toren nie oor die Israeliete kom nie. So moet die leviete dan vir die tabernakel met die getuienis sorg. So hierdie was nie 'n gewone plek nie, dit was 'n heilige plek waar mense net kan rondom rondgeloop het nie. En want die mense sou gesterf het as hulle dit hanteer het en beskou het as 'n gewone plek. Dit was die plek waar enigiemand enige tyd kon ingaan nie. Want die heerlikheid van die God is soos 'n verterende vuur, sê die Bybel vir ons. En God is lief vir die volk. God is genadig vir die volk. God wil nie hê dat die volk vernietig moet word nie. En dit was nodig geweest vir al hierdie voorhangsels, vir al hierdie grense, vir die beskerming van die volk. Nou dit is nogal besonders dat Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En dit is dan ook hierdie drie voorhangsels wat ons kry. Wat vir ons sê dat Jesus, onthou hierdie was alles simbole geweest, hierdie tabernakelsysteem, en daai voorhangsels was simbool van Jesus self. Maar nie net Jesus self nie, Jesus se vlees. Die feit dat hy vlees geword het, daardeur kan ons nou tot die Vader gaan, omdat hy vlees is. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Is oordenk die betekenis van die Skepper, die een wat die heelal geskaap het, wat in sy volk se midde wil woon, nogal 'n volk wat in daardie tyd almal ontsnappe slawe was, wat leer het ons oor hoe naby God aan ons wil wees? Wel, God het vir hulle gesê, hoekom hulle die tabernakel moes bou, Exodus 25 vers 8, ook moet hulle vir my heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Hoe graag wil God in ons midde woon? Soveel so dat God een van ons geword het, en ons lees in Matteus 1 vers 23, kyk, die maagd sal swanger word en is seënbaar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as het vertaal word, God met ons. En dit is Godse begeerte, om nie net met ons nie, maar ook in ons te lewe. Daar is 'n prachtige gedeelte in Johannes hoofstuk 17, en dit is waar Jesus bid vir die disippels, en hy bid ook vir ons, ons gaan dit nou sien. Dit is die aand toe Jesus gevange geneem is, om gekruisig te word. En Jesus is besig om te bid hierso vir sy disippels. En dan sê, ek bid nie net vir hulle nie, maar ek bid ook vir die, wat deur hulle woord in my naam sal glo. En dan bid Jesus hierdie volgende, en ek wil hierdie met ons, met julle laat vir vandag, en ek wil afsluit met hierdie gedeelte, Johannes 17 vers 20 tot 24. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat almal een mag wees, net soos u Vader, in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Nou watter groter eenheid kan daar wees as die Seun en die Vader? En dis die eenheid wat hy met ons wil hê. Hy sê, ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees. En dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle lief gehad het, net soos wat u my lief gehad het. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende, en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie, sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Woensdag 2 maart, die nuwe en lewende weg deur die voorhangsel. Nou hulle vra vir ons, ons moet gaan kyk na Hebreërs 10 vers 19 tot 22. Laat ek hom dit vir julle weer groot maak. Waar sê, dis bietjie beter. In Hebreërs 10 vers 19 tot 22 wat hulle vra ons moet lees, vra hulle die volgende vraag. Wat behels die uitnodiging in hierdie gedeelte? Kom ons kyk. Hebreërs 10 vanaf vers 19. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg,
wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen. Dit is sy vlees. En ons 'n groot priester oor die huis van God het. Laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid. Die hart het deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Nou, toe Jesus in die hemelse heiligdom ingegaan het, het hy ons genooi om hom te volg. Ons lees in Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van ons geloof, wat die vreugde vat om voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. So Jesus is die leidsman, hy is ons leidsman, ons moet hom volg en die voleinder van ons geloof. En hy nooi ons om saam met hom in die heiligdom in te gaan. Hierdie nuwe lewende weg wat ons nou gesien het in Hebreërs 10 vers 20 op 'n nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het. Nou hierdie nuwe lewende weg is die nuwe verbond wat Jesus vir ons ingehuldig het met sy offer en sy hemelvaart. Nou hierdie nuwe en lewende is in teenstelling met die ou verbond. Ons lees dit in Hebreërs 8 vers 13. As hy sê 'n nuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak en wat oud geword en verouder is naby die verdwyning. So hierdie nuwe verbond bring vir ons vergifnis van sondes en ook dit skryf die wet van God op ons harte. En dit maak dit vir ons moontlik om in geloofsvertroue die troon van God te nader. Nie het iets wat ons uit onsself gedoen het of kan doen nie, maar slegs deur dit wat Jesus vir ons gedoen het. Deur die feit dat hy die vereistes van die verbond vervul het. Nou in teenstelling van die ou verbond, as ons gaan kyk na die ou verbond, en dit behels die instelling van die heiligdom en die toewyding van die priesters. En die doel van die verbond was sodat God 'n verhouding, 'n hegte verhouding met sy volk kon hê. Nou toe Israel hierdie verhouding aanvaar het, hierdie verbond aanvaar het, het God onmiddellik bevel gegee dat daar tabernakel tussen opgerig moet word, want het hy gesê ek wil in julle midde woon. So dieselfde is waar van die nuwe verbond. Die nuwe verbond impliseer die instelling van Jesus se hoëpriesterlike bediening waar hy vir ons voorspraak doen. En ons lees dit ook in ons geheeteks wat Hebreërs 9 vers 24 wat lees, want Christus het nie ingegaan in die heiligdom met hande gemaakte teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. So Jesus se verskyning voor God het 'n nuwe tydperk vir die volk van God ingelei. Ons lees in Sagaria 3, excuse, waar Satan voor God staan en hy kla Sagaria aan. Ons lees ook daarvan in Job 1 byvoorbeeld, lees ons in vers 6, en op 'n dag toe die seuns van God kom om hulle voor die Here te stel, het die Satan ook onder hulle gekom. Maar met die offer van Jesus is Satan egter uit die hemel neergewerp. Ons lees daarvan waar Jesus sê in Johannes 12 vers 31, nou is dit die oordeel van hierdie wêreld, nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. Dit is Jesus wat nou vir ons ook intree en deur sy offer en trou doen hy voorspraak vir ons verlossing by die Vader. Die vraag vir die dag lees soos volg: Indien Satan toegelaat sou word om aantuigings teen jou te lê voor God, watter beskuldigings sou hy voorhou, alhoewel hy 'n leenaar is? Hoe baie leuns sal hy oor jou moet huldig om jou vonnis te volstrek? Sjoe, ja, dis nou nogal 'n vraag, nee. En as die duivel nou aantuigings teen my moet inbring, voor God, as hy dit nou so kon doen, watter beskuldiging sou hy kon inbring? Baie. En hoewel hy 'n leenaar is van die begin af, en 'n moordenaar is van die begin af, hy is die vader van die leens, hoeveel leens gaan hy moet
vertel om my vonnis te volstrek. Wel, die waarheid is geen leens nie. Dit gaan nie nodig wees vir hom om enige leens te vertel nie, want ek weet ek is skuldig. Ek is sondig en ek kom met elke dag al hoe meer en meer agter, soos wat ek sien wat regtig in my hart aan die gang is. Daarom lees ons ook in 1 Johannes 1 vers 18, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself. En die waarheid is nie in ons nie. Maar die tweede gedeelte van hierdie vraag is, wat is jou enigste hoop? Wat is ons enigste hoop? Ons lees in 1 Johannes 2 vers 1, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. En hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. So, wat is ons hoop? Jesus Christus, wat vir ons intree, wat getrou is, wanneer ons ontrou is, wat ons sondes vergewe, en voor die Vader staan, en ons sondes, wat hy op kruis gedra het, bely voor die Vader. En die Vader vergewe. Wat 'n groot liefde. Ek wil graag hierdie een gedeelte met julle deel. Is Psalm. En het beskryf hierso wanneer Jesus met sy hemelvaart die hemel ingegaan het, wat uitgeroep is. Psalm 24 vers 7 tot 10. En hierdie bring my hoop. Dit sê, hef op julle hoofde oop poorte. Ja, hef julle ewige deure, dat die Ere Koning kan ingaan. Wees toch die Ere Koning? Die Here, sterk en geweldig. Die Here geweldig in die stryd. Hef op julle hoofde oop poorte. Ja, hef op ewige deure, dat die Ere Koning kan ingaan. Wees dan toch die Ere Koning? Die Here van die leerskare. Hy is die Ere Koning. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Donderdag 3 maart, hulle sal hom sien. Nou die lesie vraag vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 12 vers 22 tot 24 en dit lees soos volg. Maar jy het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en by die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskrywe is, en by God, die regverdig, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling, wat van beter dinge spreek as Abel. Die lesie sê vir ons hierso, daar word aangevoer dat gelowiges deur geloof gekom het by die berg Sion, die hemelse Jerusalem, en hierdie opsig getuig hulle ervaring van 'n toekomstige verwagting. Dus die hemelse Jerusalem behoort aan die sfeer van die dinge wat ons hoop en wat ons nie sien nie. Maar nietemin is dit deur geloof aan ons bevestig, soos ons sien in Hebreërs 11 vers 1. Nou ons het gekom by die berg Sion, in die teenwoordigheid van God, maar deur Christus, Jesus, ons voorspraak. Jesus' hemelvaart na die Vader is nie 'n geloofsaak nie, maar dit is 'n feit. En hierdie historiese dimensie is wat ons bemoediging krag gee, sodat ons sal vashou aan ons belydenis, Hebreërs 4 vers 14, Hebreërs 10 vers 23. Paulus verklaar in Hebreërs 4 vers 14 en vers 16, terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemel het deurgegaan het, namelijk Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Die werklikheid van Jesus se hemelvaart en bediening in die hemels heiligdom is 'n anker van die siel wat veilig en vas is, Hebreërs 6 vers 19. En die borg dat die beloftes waar en betroubaar is, Hebreërs 7 vers 22, en sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. Geloof het 'n historiese anker vir ons. God se doel
sal vervul word. Nie net in Jesus nie, maar ook in ons. Nou, ons het nou al reeds gesien, dat Jesus se hemelvaart, die typologie, vervul van die eerste twee jaarlikse pelgrimsreise, die Paasfees en Pinksterfees. Nou, volgens Hebreërs en die boek Openbaring, is die laaste pelgrimstocht die Huttefees, en dit is wat nog vervul moet word. Ons sal dit saam met Jesus vier, want ons sal dan in die stad wees, waarvan God self die ontwerper en bouwer is, in die hemelse vaderland, Hebreërs 11 vers 10 en verse 13 tot 16. Ons sal nie tente of hutte bou nie, maar Godse hut of tent sal neerdaal uit die hemel, en ons sal vir ewig saam met hom wees. Ons lees het ook in Openbaring 7 vers 15 tot 17, Openbaring 21 vers 1 tot 4, Openbaring 22 vers 1 tot 5 en Numeri 6 vers 24 tot 26. Die vraag vir vandag, ons het twee vrae hierso. Die eerste vraag is, hoe kan ons nou al die beloftes van die ewige lewe verwerklik, te midde van 'n wêreld vol pyn en lyding? Die tweede vraag, hoe antwoord 'n mens diegene wat dink dat al hierdie dinge slegs maar 'n sprookie is wat 'n mens help om beter te voel oor die lewe hier en nou? Nou die eerste vraag, gaan ek weer lees, hoe kan ons nou al die beloftes van die ewige lewe verwerklik, te midde van 'n wêreld vol pyn en lyding? Wel, Jesus het gesê in Matteus 24 vanaf vers 32, en leer van die vyeboom hierdie gelykenis, wanneer sy tak al sag word en sy blare uitpot, weet julle dat die somer nabe is. So weet julle ook, wanneer julle al hierdie dinge sien, dat het nabe is voor die deur. En dit is waar ons moet vasthou. Wanneer ons sien dat dinge op die aarde net erger en erger raak, en die pyn en die lyding en die smart, moet ons net opkyk en ons moet besef, ons verlossing is nabij, en ons moet daarin vasthou. Tweede vraag, hoe antwoord 'n mens diegene, wat dink dat al hierdie dinge slegs maar 'n sprookie is, wat 'n mens help om beter te voel oor die lewe hier en nou? Wel, die Bybel sê vir ons in 2 Timoteus 3 vers 6, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig. Nuttig tot wat? Tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. So wat sê dit dan vir ons? Met ander woorde, as die skrif, die Bybel, nuttig is tot lering en tot onderwysing, dan moet ons die Bybel gebruik om hierdie mense in te lig. En ons moet hulle verwys na boeke en hoofstukke soos Daniel hoofstuk 2, hoofstuk 7, hoofstuk 8 en wat al die geskiedenis van die wêreld vooruit voorspel het en alles in vervulling gekom het. En dan ook baie belangrik, Daniel hoofstuk 9, waar daai tydlyn is, waar alles precies gebeur het soos wat het voorspel is, volgens daai tydlyn. En daardeur sal hulle dan kan sien, maar die woord van God is waar. Hy weet jy, miskien is dit waaroor wat hulle van Jesus sê ook waar, en dan sal hulle dier die Heilige Gees dan gelei word om dit ook te ondersoek en die Here dan so hulle harte kan bereik. So die vraag is, hoe antwoord die mens diegene wat dink dit is net 'n sprookie, ags met om ons lekker te laat voel, ags met die ding wat mense geskryf het? Ons moet hulle leer, ons moet hulle wys wat in die Bybel staan, want ons kan dit nie doen as ons nie self weet wat daar staan nie, reg? Wel, ek wil graag hierdie laaste gedeelte met julle los, wat vir my ook baie hoop gee, wanneer ons kyk na hierdie wêreld van ons. Want die opskrif van die les is mos, hulle sal hom sien. Nou, sonde kan nie naby God kom nie, en enigste manier hoe ons God gaan kan sien, is in Christus Jesus, wat ons reinig van al ons sondes, ons in die spore van sy geregtigheid lei, en wat nou vir ons ook intree, sy kleed van geregtigheid wat ons bedek, wat ons ou vorde uittrek, en ons 'n nuwe hart en 'n nuwe binneste gee. En dit wat ons gaan kry, is een plek so anders as die wêreld waarin ons vandag lewe. Elke dag op die nuus, elke dag hoor mens van iewers is daar ingebreek, iewers is daar iemand wat besig is om te ly as gevolg van 'n siekte, kanker, operasie, wat het ook al is. Daar is soveel lyding waarvan ons nie eens weet nie. Maar die Here gaan al hierdie dinge tot 'n einde bring, en hy gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skape. En dit is waar my hoop lê, mag het ook u hoop wees. En ek wil graag hierdie met u deel en hiermee afsluit vandag.
is Openbaring 22 vers 1 tot vers 4. En hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. Excuse. In die middel van die straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maal sy vrugte gee. En die blare van die boom is tot genesing van die nasies. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. En die troon van God en van die Lam sal daarin wees. En sy diensknegte sal hom dien. En hy en hulle sal sy aangesig sien. En sy naam sal op hulle voorhoofde wees. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Voordat ons gaan kyk na Sondag, gaan ons eers 'n vinnige oorsig hê na die week se les wat ons tot dusver na gekyk het. Sondag se opskrif van 27 Februarie was Jesus voor die Vader en ons het Sondag gesien dat Jesus het opgevaar na die hemel as ons voorloper in die teenwoordigheid van God. Maandag 28 Februarie, God se uitnodiging, het ons gesien dit is God se begeerte om 'n persoonlike intieme verhouding met ons te hê en dit is God se uitnodiging dat ons daardie verhouding met hom moet hê. Ons het ook gesien dat ons God moet vrees en respekteer, soos wat ons lees in Psalm 111 vers 10, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. En ons het ook gesien dat ons moet oppas vir ongeloof. Dinsdag, 1 Maart, was waarom 'n voorhangsel, waarom 'n voorhangsel? En ons het gesien dat God de begeerte gehad om in ons midde te bly, in die midde van die volk te bly, maar vir dit om moontlik te wees vir Heilige God in die teenwoordigheid van 'n goddelose volk, het God vir hulle gesê hulle moet 'n tabernakel volgens streng voorskrifte opslaan. En dit was vir hulle beskerming en ook sodat hy in hulle midde kan woon. Nou sien ons dat as ons hoëpriester is Jesus ook ons voorhangsel deur sy vleeswording. En dan Woensdag 2 Maart die nuwe en lewende weg deur die voorhangsel. Het sien ons dat Jesus het die hemelse heiligdom ingegaan en hy nooi ons uit om hom te volg. Hy het vir ons die nuwe en lewende weg voorberei wat die nuwe verbond is, waar ons nie net vergifnis van ons sonde kry nie, maar waar die wet ook op ons harte geskrywe word. En daarom kan ons God in geloofs vertroue nader. En dan Donderdag, hulle sal hom sien. En ons het in Donderdag gesien onder andere dat Jesus se hemelvaart na die Vader is nie 'n geloofsaak nie, maar dit is 'n feit. En net soos wat dit 'n feit is, soos Jesus se terugkeer om ons te kom haal ook 'n feit. En daarom kan ons verseker wees dat ons sal nie in tent of hutte bly of bou nie, maar God se hut of tent sal neerdaal uit die hemel en ons sal vir ewig saam met God wees in die nuwe stad Jerusalem. En dit bring ons dan by vandag, 4 Maart, Vrydag. En ons het vraag vir bespreking is hier so 3 vraag. En die eerste vraag lees soos volg. Die psalmskrywer verklaar, my siel dors na God, na die lewende God, wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Psalm 42 vers 3. Hoe kan ons dieselfde dors hê om in God se teenwoordigheid in te gaan? As ons nie nou reeds in God se teenwoordigheid verbly wanneer ons hom aanbid en voor hom in geloof verskyn nie, sal ons in die toekoms ons verbly. Watter aspekte lei na bly wees voor die Here? Dis 'n baie interessante vraag en ook 'n baie geldige vraag. Want dit gebeur dat 'n mens wonderstel om tyd saam met die Here te spandeer en dan voel jy ek is nie regtig lus nie. Ag, ek is te moeg. En dit is die teenoorgestelde van wat Dawid hierso skryf, die psalmskrywer. Hy sê my siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek er ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Hy wil tyd saam met die Here spandeer. En as ons dit nie nou begeer nie, gaan ons dit begeer in die toekoms? Nou watter aspekte lei na bly wees voor die Here?
watter dinge gaan maak dat ons gaan ons lei om bly te kan wees in die Here. Ek het hierdie gedeelte hierso gesit, Hebreërs 10 vers 23 tot 25, dit sê: "Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wat het beloof het is getrou, en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor, en laat ons ons onderlinge byeenkomste nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom." Dit is baie baie belangrik dat ons verhouding met die Here lewendig hou. En daar's verskillende aspekte, maar een van die wat ek nou hier geplaas het is ons onderlinge byeenkomste. Dit is baie belangrik om saam te kom en mekaar te versterk in die geloof. Dis soos wanneer 'n mens gaan gym. As 'n mens wil gym, as mens wil gaan oefen om gewig te verloor of om gesonder te wees, daar's baie dinge wat jou gaan aftrek, wat jou rede gaan gee om dit nie te doen nie. En daarom is het altyd beter om nie alleen te gaan gym of alleen te oefen nie, om iemand te hê om het saam met jou te doen, want daai kameraadskap help jou om aan te hou wanneer jy moeg is. En dieselfde in die geestelike sin. Daarom is het so belangrik om nie die onderlinge byeenkomste te versuim nie, want dit is so maklik, daar is so baie ding wat ons kan aflei en weglei van die Here af. En ons het nodig om mekaar te versterk, en dit is ook hoe God het bestem het, want ons is sosiale wesens, ons is in die beeld van God geskape. Tweede vraag: in 'n sekere boek word die spot gedryf met geloof. Ekskuus. Iemand het 'n robot ontwerp wat veronderstel is om ons geloofwerk vir ons te doen. Alhoewel hierdie 'n versinsel is, hoe versigtig moet ons wees om nie dieselfde te doen as Israel in die woestyn nie? Met ander woorde, om tussengangers te versoek wat tussen ons en God intree. Ons is geneig om ander toe te laat om die Bybel namens ons te bestudeer en die juwele van Bybelwaarhede namens ons te ontdek. Sommige mense trap ook in die struik deur te dink dat ander se gebede namens hulle meer gewig dra voor die Here as hulle eie. Waarom moet ons hierdie geestelike struik vermy? Waarom kan ons deur wat Jesus vir ons gedoen het, God nader sonder die hulp van enige iemand anders? En dit is regtig ietsie wat gebeur, waar 'n mens het gekom en gesê: "Nee, maar gee vir my asseblief 'n Bybelstudie oor hierdie volgende. Hierso is die opskrif. Gaan jy en doen jou Bybelstudie en dan kom jy en dan bring jy dit vir my." Waar ja, 'n mens kan dit doen, maar is dit nie belangrik dat 'n mens jou eie Bybelstudie ook moet doen nie? Mense wil graag die boek Openbaring ken, maar hulle wil nie die moeite doen om self die boek Openbaring te studeer nie, om self die werk in te sit nie. Want as 'n mens elke keer gaan staat maak op iemand anderster om vir jou te gaan gym, jy gaan nie gesonder word nie. Jy gaan nie die krag kry om 'n beter postuur te hê nie, om gewig te kan verloor, om 'n gesonder hart te hê nie. Dit gaan nie werk as iemand anders dit in jou plek doen nie. Ek meen, dit is vanselfsprekend, maar tog verwag so baie mense dit in die geestelike sfeer, en dit geld ook nie in die geestelike sfeer nie. So die vraag is: waarom moet ons hierdie geestelike struik vermy? Waarom kan ons deur wat Jesus vir ons gedoen het, God nader sonder die hulp van enige iemand anders? Nou, ek het hierso Esegiël 18 vers 20. Dis baie waar wat hier gesê word. Esegiël 18 vers 20 beaamde, dit sê: "Die siel wat sondig, die moet sterwe. Die seun sal nie die ongeregtigheid van die vader help dra nie. En die seun sal nie die ongeregtigheid van die seun help, en die vader sal nie die ongeregtigheid van die seun help dra nie. Die geregtigheid van die regverdige sal op hom wees, en die goddeloosheid van die goddelose sal op hom wees." So dit is baie, baie waar. God verwag nie vir iemand anderster om die werk vir my te doen nie. Alhoewel ek 'n verantwoordelikheid het om Bybelstudies te gee vir mense, om mense nader aan die Here te bring, om 'n voorbeeld vir die Here te wees, is daar soveel mense wat nie kerk toe kom nie, want hulle sê: "Ja, maar daai persoon het dit gedoen, of hierdie persoon is so."
En dit is nie waaroor jou saligheid gaan gaan nie. Jy gaan nie eendag voor die Here kom en die Here gaan vir jou vra, "Hoekom het jy nooit kerk toe gaan nie? Hoekom het jy nooit die dinge wat ek in jou openbaar aanvaar nie? Hoekom het jy vasgeklou in daai sonde of wat ook al die probleem gaan wees?" Gaan dit nie help jy sê, "Maar daai persoon was so gewees nie." Nee, maar hierdie persoon het nie genoeg aandag aan my spandeer nie. Of daai persoon het nie gereeld Bybelstudies aan my gedoen nie. Dit is ongelukkig nie hoe dit werk nie. Ons het elkeen ons eie verantwoordelikheid vir ons eie geestelike lewe. Wat baie, baie belangrik is. Die derde vraag hierso, en dit is nogal interessante vraag. Dit sê die boekie van die Hebreërs gaan oor die versekering van ons verlossing. Is dit moontlik dat ons die versekering van ons verlossing verwar met die veronderstelling dat ons verlos is? Dit is baie interessante vraag. En ek wil die vraag dat u asseblief saam met ons al gesels in die beskrywing hieronder. Die van u wat nou nie 'n lesboekie, nog nie lesboekie het nie, hierso op Facebook word elke dag se lesie hier opgeplaas. Maar die les is ook beskikbaar in PDF vorm wat jy kan aflaai op jou foon of op jou computer op ons webtuiste sabbatskoolles.weebly.com. Jy kan Google toe gaan, net gaan Google sabbatskoolles en gaan kyk vir sabbatskoolles.weebly. Dit is ook in die beskrywing in die YouTube video hieronder. Die beskrywing vir die PDF is daar so ook. Jy kan dit beklik en gaan dadelijk na ons webtuiste toe waar hierdie les beskikbaar is. En ook die hele kwartaalse lesse. So ek wil die aanmoedig asseblief om saam met ons hierdie lesies te bespreek en hierdie vraag saam met ons te beantwoord hieronder in die bespreking gedeelte. Ek wil graag afsluit met hierdie aanhaling wat in Vrydagse gedeelte se les vir ons gegee word. En dit is uit die Handelinge van die Apostels, bladsy 38 en bladsy 46. En hierdie gedeelte is nou vry vertaal. Ek wil het graag vir u lees en dan hiermee afsluit. Excuse. Dit sê, Christus se hemelvaart, Christus se hemelvaart was die teken dat sy volgelinge die beloofde seën sou ontvang. Hulle moes hiervoor wag, voordat hulle met hulle bediening kon voortgaan. Toe Christus deur die hemelse poorte ingegaan het, het hy die troon bestyg, te midde van die bewondering van die engele. Na hierdie plegtigheid het die Heilige Gees in ryke strome neergedaal op die disippels. Christus was inderdaad verheerlik met dieselfde heerlikheid wat hy saam met die Vader gehad het van die ewigheid af. Die uitstorting van die Heilige Gees met Pinkster was die hemelse boodskap dat die Verlosser se inhuldiging deurloop is. Soos hy beloof het, het hy die Heilige Gees van die hemel oor sy volgeling uitgestort as 'n teken dat hy as priester en koning al die gesag en mag in die hemel en op aarde het en dat hy die gesalfde oor sy volk is. Hulle kon die naam van Jesus aanroep met vertroue, want want is hy nie hulle vriend en hulle ouer broer nie? Gebind deur so 'n hegte band met Christus, was sy disippels oral saam met hom in hemelse gemeenskap. Met watter lewende woorde is hulle gedagtes nie bekleed terwyl hulle getuig het van hom nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat Jesus die koningskap aanvaar het. Dat hy sit aan u regterhand, Here, vir ons intree. Vir selfs 'n sondaar soos ek. Want selfs my sondes, Heer Jesus, het u gedra op die kruis. En Here, u het gesterf in my plek. U het uit die dood uit opgestaan, u het die dood oorwin, u het die sleutels van die doodryk en van die dood. En u lewe vir ewig, want u het opgevaar, Here. En u het deur die voorhangsel ingegaan. En nou kan ek voor die troon van God staan in u naam. Het ek toegang tot die Vader God. En kan ek daar vra, Vader, asseblief vergewe en Here herstel. Here, dit is slegs moontlik deur wat Jesus vir ons gedoen het. Here, ek weet, u weet, my werke sal het nooit kan volbring nie. En daarom sê ek vir dankie, Here, vir Jesus.
Want sonder Jesus Vader sou ons so ver verlore gewees het. Alle eer en heerlikheid, my God, kom U toe. Dankie Hemelse Here vir hierdie week se les. Seën ons asseblief in hierdie week wat kom en hierdie week se les wat kom. En Here, waar ons hierdie laaste dae, hierdie laaste twee dae, vandag en môre van hierdie week ingaan, Here, mag ons nog steeds in hierdie week 'n seën wees vir U. En 'n seën wees tot ander. En net altyd verwag om 'n seën te ontvang nie, maar Here, om ook te kan gee. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dan sê baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Jammer as daar enige storings was met die netwerk. Lyk my ding is nou 'n bietjie beter. Benita, goeiemôre. Goeiemôre Benita en Esmeralda, weer van ons sê goeiemôre. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Ons het 5 kykers gehad, was nou 4. En ons sê vir elkeen baie dankie. Op YouTube is daar 2 kykers, maar ek sien nie regtig, dis 'n blank hierso. Ek weet nie of hy enige iets opvang nie. Ek sal maar sien wanneer hy klaar is en as daar enige probleme was, dan sal ek hom net aflaai van Facebook af en hom hierso op YouTube laai. Jammer as daar enige probleme was en as jy lank moes gewag het. Maar baie baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het en dankie vir die wat getrou elke oggend saam met ons hierdie tyd van die dag die lesie saamgesels het en dankie vir julle kommentaar en ek vir julle vra dat julle asseblief hierdie sal deel met julle vriende op Facebook en die sosiale media waar julle oral vriende het en asseblief vir die van u waar dit moontlik is as jy voel u word geseën deur hierdie bediening as dit u weg kan kry om ons finansieel te ondersteun sodat ons die spreekwoordelike botter kan kry om op die brood te sit, as jy verstaan wat ek bedoel. Hier is ons nog baie ding wat ons moet verbeter, wat ons moet aanskaf. Ons wil hierdie bediening baie graag baie verder vat, in die sin dat ons wil die evangelie deel met die wat nog nie die evangelie ontvang het nie. En sosiale media is nou een van die groot strome waardeur ons die evangelie kan laat gaan, vooral in Afrikaans. So ons sal julle ondersteuning waardeer. As julle ons bankbesonderhede soek, laat my weet asseblief inbox my of op ons webtuiste is die besonderhede daar en ook op ons YouTube blad. In die beskrywing van hierdie video is dit daaronder. Weer eens baie dankie dat saam met julle saam ons ingeskakel het en mag julle elkeen 'n geseënde dag hê. Tot volgende keer.